Welkom by 'n splinter nuwe week. Tyd vir Pretoria FM se nuusbulletin saam met my Sarina Bosman. In die bulletin, twee dubbele plaasmoorde die afgelope naweek en Pravin Gordhan sê daar is nog nie 'n oplossing met China beding oor die aflewering van lokomotiewe aan die spoormaatskappy Transnet nie. Die ANR vir gemeenskapsveiligheid in Limpopo, Florence Radzilani, het 'n beroep op die polisie gedoen om aanvallers van Anneke en Henny Klaasen spoedig vas te trek. Hulle is saterdag op hul plaas in Oorigstad vermoor. Die 73-jarige Anneke is deur twee of drie gewapende rowers in haar plaashuis aangeval. Dit blyk asof sy eers gemartel is en toe aan die brand gesteek is. Die 77-jarige Henny is ook in sy eie huis op die plaas aangeval en lewend aan die brand gesteek. Dit was egter nie die enigste dubbele plaasmoord die afgelope naweek nie. Kort nadat berig is oor die moord op Anneke en Henny Klaasen op 'n plaas naby Oorigstad in Limpopo, is die liggame van Pierre en Belinda de Kok op 'n plaas naby Piketberg in die Wes-Kaap gevind. 'n Werknemer het op hulle liggame afgekom nadat hulle Vrydag laas lewend gesien is. Die polisie se kaptein FC van Wyk sê die voorlopige ondersoek dui daarop dat daar niks uit die opstel vermis word nie. Belinda se liggaam is in 'n slaapkamer aangetref en Pierre se liggaam is met 'n meswond in 'n buitegebou gevind. Die DA sê hy sal nie toelaat dat die onafhanklike paneel se ondersoek na die Lady R kwessie geheim gehou word nie. Die presidentsie het gister gesê die verslag sowel as die paneel se verwysingsraamwerk sal geheim gehou word omdat dit te doen het met sake van nasionale veiligheid. Ramaphosa het die ondersoek gelas na beweringe dat Suid-Afrika wapens of ammunisie aan Rusland verskaf het. Die DA-leier John Steenhuisen sê die enigste rede hoekom Ramaphosa die verslag geheim wil hou, is omdat hy reeds besef het dat daar inligting is wat die Suid-Afrikaanse regering of die ANC skade sal berokken. Die minister van openbare ondernemings, Pravin Gordhan, sê daar is nog nie 'n oplossing met China beding oor die aflewering van lokomotiewe aan die spoormaatskappy Transnet nie. In die tussentyd weier China om onderdele te verskaf om die lokomotiewe wat reeds afgelewer is mee te voorsien. Transnet, wat die land se hawens, vragspoornetwerk en brandstofpypleidings bedryf, word geteister deur kwessies soos vandalisme, misdaad en 'n tekort aan onderdele wat Suid-Afrika se minerale uitvoere geknou het. Gordhan het self probeer om die geskil by te lê deur verlede maand na Asië te reis om met sy Chinese ambtsgenote te vergader. Die staatsbeheerde verskaffer in China is ontevrede nadat die Hooggeregshof in Suid-Afrika die kontrak vir die aankoop van meer as 1000 lokomotiewe gekanselleer het weens onreëlmatighede in die verkrygingsproses. Dis die nuus vir vanaand. Dankie dat jy saam gekyk het. Dankie ook aan ons span James Kemp en Bianca Swan wat die bulletin vir ons versorg het. Môre maak ons weer so. Totsiens. Hoop, glo en leef in Afrikaans.